Goeienaand. En baie welkom. Eskom bely sy onvermoë om die land van krag te voorsien en kondig fase 4 beurtkrag aan. Daar is kommer oor 'n wêreldwye kunsmistekort en die onderbreking van landbouuitvoere weens die inval in Oos-Europa. En oud-minister Dlamini vind na 5 jaar uit dat leuns kort bene het. Eskom het weer eens bely dat hy nie tans konstante elektrisiteit kan voorsien nie. Die kragvoorsiener het die land op fase 4 beurtkrag geplaas en blameer verdere mislukkings van opwekkingseenhede vir die stap. Die fase 4 onderbreking sal tot Vrydag voortduur, waarna fase 2 tot Maandag in werking sal tree. Volgens die kragvoorsiener het 'n eenheid elk by Kendal, Duba, Camden en Kusile kragstasies opgepak. Dit het die hoë gebruik van noodopwekkingsreserves genoodsaak wat tans vinniger uitgeput word as wat dit aangevul kan word. Vandag was die 4de dag van uiters hoë dieselgebruik en Eskom sê hierdie hoë gebruik in die oop siklus gasturbines is duur en onvolhoubaar. The latest figure we received from the general manager of peaking RVC is R4,700 per megawatt. So that's where we are, and it's close to about R700,000 per unit per hour. So it's a little bit more than the 500 that it used to be. But I'd like to give some other good statistics as well. Now, if you take one of these open cycle gas turbines, at full capacity, it is consuming 14 liters of diesel a second. So by using that, you can calculate what 14 of these, 9 at Ankerlig and 5 at Gerikwa, if all of them are running, what is it costing per hour, Eskom in terms of just burning diesel. And we all agree it's not sustainable and we need to get out of the situation. But this is where we find ourselves. For us, burning the diesel and have a financial blood nose is much better than, putting the country into a higher stage of load shedding. Die kragvoorsiener sê die hoë besteding aan diesel en die stygende pryse plaas sy finansies onder groot druk. Based on the historic average price, we would expect that to be around a 3 billion budget in the NERSA decision. Obviously, this excludes where the prices are currently based on the Ukraine and Russian war. But Peter, we're working on a similar rand amount spend to what we will incur this year, around 6 billion rand. And at the end of the day, you are correct, it gets to a point that we've only have so much liquidity to meet all our other operation as well as debt service commitments. So there will have to be trade-offs. Eskom sê fase 4 beurtkrag sal die kragvoorsiener die ruimte gee om die noodreserwes aan te vul en om die stelsel se integriteit te beskerm. Ekonome sê Afrikaanse verbruikers moet die versoeking weerstaan om geld te leen om komende kontantvloeiprobleme te verlig. Die oorlog in Oekraïne het talle gevolge, insluitend hoër kos- en brandstofpryse. Die Weskaapse Departement van Landbou sê 'n wêreldwye kunsmistekort en onderbreking van landbouuitvoere uit Rusland en Oekraïne gaan die Suid-Afrikaanse landboubedryf benadeel. Meer as 50% van Suid-Afrika se landbouuitvoere kom uit die Weskaap. Die departement sê die land voer ongeveer 8% van sy varsvrugte na Rusland uit, insluitend 20% van pere. Nagenoeg 8% van Suid-Afrikaanse sitrus word ook daarheen uitgevoer. Suid-Afrika voer ook omtrent so 5000 ton vrugte ook uit na Oekraïne. So hierdie oorlog het 'n vernietigende effek op die landbousektor, maar meer breër. Beide Oekraïne as ook Rusland is ook die groot invoerders of liewers uitvoerders in die wêreld, veral vir graan. 25% van die totale wêreldmark vir uitvoere, dis enorm. Hulle is ook baie belangrik vir kunsmis en ons weet dat die boere maak nou gereed vir verskillende plantseisoene. Jy het kunsmis nodig, so dit is baie belangrik dat ons planne beraam om hierdie oorlog se implikasies teen te werk hier in die Weskaap.
Koring-invoer uit Rusland en Oekraïne het in 2020 na ramen R2,3 miljard beloop, waarvan 28% na die Weskaap gaan. 'n Beperkte koringvoorraad in die wêreldmark sal voedselsekerheid vir armes regstreeks raak. Oekraïense hawens is gesluit en westerse sanksies het die meeste van Russiese graanuitvoere tot stilstand gebring. Die faktore het reeds bygedra tot 'n styging van 50% in die koringprys. Ons verstaan daar's van die skepe wat reeds op die water is met vrugte geskeduleer vir Rusland wat dan nou ander heenkome moet vind. So en ons syfers wys dat omtrent 4 miljard rand se landbouprodukte uitgevoer word na daai twee lande en meer as 2 miljard rand se invoere vanaf daai twee lande na Suid-Afrika toe ook. So wat ons bekommer natuurlik is die impak op kunsmispryse, die impak op oliepryse wat impakteer op brandstofpryse. Ekonome sê verbruikers wêreldwyd, insluitend Suid-Afrika, moet hulle staal vir die stygings in die koste van brandstof, voedsel en gevolglike hoë rentekoerse. Produksiekoste dwars oor die bank is besig om toe te neem. Dit beteken die inflasiekoers wat reeds begin het om opwaarts te beweeg, nog waarskynlik vinniger gaan opwaarts beweeg, voeg daarbey die styging op voedselpryse as gevolg van tekorte danksy die sanksies wat toegepas word teen Rusland. Roos sê dit volg op 2 groot resessies in die afgelope paar jaar, insluitend as gevolg van die globale COVID-pandemie. Hy waarsku dat verbruikers 'n moeilike tyd binnegaan en maan dat onnodige besteding besnoei moet word om die impak van hoër kostes teen te werk. Vanessa Puna, SABC nuus, Kaapstad. Rusland het 'n skietstilstand van 12 ure aangekondig om honderde duisende burgerlikes in Oekraïne kans te gee om te vlug. Volgens berigte is ontruimings uit stede soos Kharkiv egter weer kort geknip weens voortdurende bomaanvalle. In die noordoostelike stad Sumy het inwoners vandag daarin geslaag om te vlug in motors en busse. Nagenoeg 7000 mense het gister die stad verlaat, die eerste massa-ontruiming sedert die oorlog begin het. Die Rooikruis bestempel die toestand in Oekraïne as apokalipties. We're seeing deeply distressing situations, and we reiterate our call for international humanitarian law to be respected by all the parties to the conflict. Turning my attention to Mariupol in particular, we have a situation here where hundreds of thousands of people are trapped in this city in dire conditions, fast running out of food, clean water, needed medical supplies. The situation is atrocious. Die kusstad Mariupol is reeds 12 dae onder beleg. Die burgemeester sê daar is slegs voedsel oor vir 3 dae. Oekraïne se minister van buitelandse sake beskuldig Russiese magte daarvan dat hulle ontruimingspogings keer en ook die aflewering van humanitêre hulp voorkom. Die amptelike burgerlike dodetal in die land is 406, maar die ware syfer is waarskynlik veel hoër. Most of the civilian casualties are from airstrikes and explosive weapons used by Russian forces with wide area effects, including heavy artillery and multiple launch rocket systems. As a result, hundreds of residential buildings in many cities, including Chernihiv, Kharkiv, Kherson, Mariupol and Kiev, have been damaged and destroyed. Die Oekraïense president Volodymyr Zelensky het sy Amerikaanse amptgenoot Joe Biden bedank vir sy land se verbod op die invoer van Russiese olie, steenkool en aardgas. Zelensky het opnuut 'n oproep gedoen vir 'n lugspersone in Oekraïne. Hy sê die internasionale gemeenskap sal aandadig wees aan 'n massa humanitêre ramp as sy land se lugruim nie gesluit word nie. Die oud-minister van Maatskaplike Ontwikkeling en president van die ANC Vroueliga, Batobile Dlamini, is in Johannesburg se Landdroshof skuldig bevind op myneet aanklagte. Dit hou verband met die ondersoek na die 2017 SASSA toelagkrisis, waar sy glo onder eed voor oudregter Bernard Ngophe gelieg het. Landros Betty Kumalo sê die getuienis van SASSA se voormalige hoofuitvoerende beampte was geloofwaardig en sonder enige teenstrydighede in sy kruisondervraging. Landros Kumalo sê die oud hoofuitvoerende beampte Thokozani Mugwaza se getuienis was opreg en eerlik.
Daar is egter vele teenstrydighede gevind in die getuienis van Zodwa Mofolani, 'n aanhanger van oud-minister Dlamini. I therefore find that the state had succeeded to prove the main count of perjury. As such, the accused is found to have unlawfully and intentionally deposed of false evidence in substance to the effect that the work streams did not report directly to her, that she did not attend the meetings of the work streams, and that she did not get briefings on the progress of the operations of the work streams. Die Johannesburgse Landdroshof het ook gevind Dlamini is aan bedrog skuldig bevind en 'n boete opgelê. En op 1 April sal die president van die ANC Vroueliga gevonnis word. If the community or society was of the view that persons who commit perjury should be sentenced as suggested by my learned friend, then the legislature would have prescribed that matters of perjury be dealt with at this level of the regional court or at the high court. Maar die staat wil haar agter tralies sien. I'm not doing prescriptive lordship, I'm submitting with due respect. If the court feels that is harsh or disproportionate, we will submit that a hefty fine be imposed. Talle senior ANC-lede wat in die hof was om die beleerde Dlamini te ondersteun, sê hulle sal ook op 1 April teenwoordig wees. Die kantoor van die hoofdirekteur van sentrale kontraktering het meer as 143 diensverskaffers verbied om met die staat sake te doen. Die waarnemende hoof, Molefi Fani, het in die parlement gesê die ondernemings word by onreëlmatighede en wanpraktyke betrek. Fani sê die swartlys van ondernemings en individue is 'n poging om korrupsie hok te slaan, maar teenstrydighede in wetgewing het die teenoorgestelde uitwerking. Ondernemings en individue kan tot 10 jaar op die swartlys beland, maar die leemtes in die wet bied 'n reddingsboei vir die wat by onreëlmatighede en wanpraktyke verbind word. Where the directors do not list themselves on the new company, but they are active on the new company. CSD and CIPC would not pick up such names, and that is the problem where most of these companies resurface, most of these directors resurface in the companies that they are operating in, and not as directors and not as owners of the companies, and we are unable to detect such in our current processes. Die parlementêre staande komitee oor openbare rekeninge sê die huidige wetgewing moet gewysig word. Skoor wil ook hê dat die tesourie en wettoepassingsagentskappe die mense en ondernemings op die swartlys monitor. So you've got repeat offenders in different outfits, and that is ultimately where the challenge is. So I think National Treasury really needs to apply its mind on an implementation plan, a monitoring plan of this blacklisting arrangement, which is going to be watertight. Die spesiale ondersoekeenheid sê 500 swartlyssake is na provinsiale en nasionale departemente gestuur. Die ondernemings wat die Beitbrug Grensraad opgerig het, is ook 'n kandidaat vir die swartlys. Die Gautengse LER vir Finansies en E-regering, Nomanto Nkomo Ralehoko, het 'n middeltermynbegroting van R400 miljard in die provinsiale wetgewer ter tafel gelê. Die LER hoop die begroting sal oor die volgende 3 jaar ekonomiese groei aanwakker, werk skep en beter dienslewering aan inwoners lewer. Volgens die LER is infrastruktuurontwikkeling onontbeerlik om ekonomiese groei te bewerkstellig. Nkomo Ralehoko het die leeuwe aandeel van die begroting R36,8 miljard aan infrastruktuur toegedeel. Dit ondanks bedenkinge wat Skoor uitgespreek het
oor die Gautengse Departement van Infrastruktuurontwikkeling se doeltreffendheid. Die Edenvale en Chris Hani Baragwanath akademiese hospitale sal opgeknap word. Destruction of public infrastructure can no longer be accepted, and if a school is vandalized or a public road is damaged, there should be swift and very stringent measures taken against the responsible individuals. Die onderwysdepartement ontvang meer as 5 miljard rand om werk te skep vir 40,000 werklose jeugdiges. Wat misdaadbekamping betref, kry die departement van gemeenskapsveiligheid meer as 13 miljoen rand om 400 meer patrolleerders te verhuur. Nagenoeg 150 miljoen rand is ook bewillig vir die opknapping van tegniese skole wat tegniese en ingenieursprogramme aanbied. Die Demokratiese Alliansie kla dat sommige projekte nooit die lig sien nie. Infrastructure, this is a department here in Gauteng that's battling because they need to deliver the projects on behalf of client departments, which should then be education, health, etc. They've been battling. They've not been able to do that. And that is the Democratic Alliance's worry, that we will still see that there's projects not getting off the ground, not going into a financial closure phase. In Bishu in die Oos-Kaap het die LER vir ekonomiese ontwikkeling Mlungisi Mwoku nagenoeg 82 miljard rand aan die beleerde gesondheidsdepartement toegeken. Die onderwysdepartement ontvang 38 miljard rand. Despite such constraints and challenges, the provincial government through the Department of Health has remained committed on delivering on its constitutional mandate of ensuring progressive universal access to health care inclusive of reproductive health services. Opposisiepartye sê die provinsiale regering moet sy sake regryk om die provinsie ekonomies te laat herstel. We are disappointed about the fact that he didn't take the tough decisions. He spoke about cost of employment and how COE is taking up 65 cents in each provincial rand, but he gave us no tangible solutions as to how we're going to deal with the cost of employment that is ever increasing in the province. Die rand het in die sluiting van die JSE om 5 uur vanmiddag sterker teen die vernaamste geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het hoër gesluit. Die pryse van goud, platinum en Brent olie was teen die sluiting van die JSE laer. Ons het ongelukkig nie die pryse van gewasse betyds van die JSE ontvang nie. Die Ontwikkelingsagentskap vir Klein Ondernemings of SEDA het Internasionale Vrouedag gevier deur Sakevroue in die Wes-Kaap te vereer. Bykans 100 ondernemings uit verskeie dele van die provinsie wat deur vroue besit word, het die geleentheid by Haraldsbaai naby George bygewoon. Die tema was geslagsgelykheid vir 'n volhoubare toekoms. Op Internasionale Vrouedag gister is die prestasies van vroue op sosiale, ekonomiese, kulturele en politieke gebied gevier. Die dag is ook 'n oproep tot aksie om geslagsgelykheid te versnel. Hulle het van oor die provinsie bymekaar gekom vir die feesvieringe. Hierdie entrepreneurs met groot drome het klein begin. SEDA het die afgelope boekjaar meer as 3000 vroue in die provinsie bygestaan deur bemarking, opleiding en belegging. Dit sê meer vroue neem die inisiatief om klein sake eienaars te word. And women are driving the economy of this country, and women are in the majority, so we depend on them to grow this economy. They must come up with ideas, they must grow their businesses, they must sustain, but this they can't do that on their own without us as SEDA and other stakeholders. Through our mandate, we are able to assist them, to walk the walk with them. Die meeste van hierdie vroue het klein begin as informele handelaars, spyseniers en selfs in die landbou. Die geleentheid het hulle toegelaat om te netwerk en selfs meer besigheid en werksgeleenthede te skep. Dit is vir my 'n groot eer eintlik om tussen soveel vrouens te wees wat ook in besighede is en met hulle te netwerk. Want daar is soveel vrouens met wie jy kan inskakel wat miskien in
catering of bakkerye en so aan. Dit was absoluut goed om te weet daar is ander vroue wat dieselfde challenges het as wat ek het en dat ons kan mekaar ondersteun en gesels oor ons challenges, gesels oor ons gevoelens. Seda sê entrepreneurskap en ondernemings word al vir dekades grootliks deur mans oorheers, maar dit het die afgelope jare aansienlik verander en hulle salieer Sakevroue daarvoor. Tanya Krause, SABC nuus, George. Later nuus kry 'n Italiaanse baken 'n soet nuwe gedaante. Die vroue cricketspan van die Wes-Indiese eilande het hulle self as aanspraakmakers om 'n plek in die halfeindronde van die internasionale cricketraad se wêreldbeker toernooi in Nieu-Seeland gevestig. Nadat die Windies die gasheer in hul openingswedstryd verras het, het hulle die verdedigende kampioen Engeland met 7 lopies verslaan. Die Wes-Indiese eilande het gekies om eerste te kolf en sy aanvangskolvers Hayley Matthews en DeAndre Dottin het 'n stewige grondslag vir hul span gebou met 'n vennootskap van 81 lopies. She is dealing in boundaries at the moment. Toe Matthews vir 45 uitgehaal is, het dit tot ietwat van 'n ineenstorting gelei. Dottin is 'n paar afleweringe later uit, terwyl Sophie Eccleston nog 2 slagoffers by haar naam gevoeg het. Kaptein Stephanie Taylor vir 'n nulletjie en Keisha Knight vir 6, terwyl die Windies tot 98 vir 4 gestruikel het. Shemaine Campbell en Shadeen Nation het egter die beurt herbou met 123 lopies, 5de paaltjie vennootskap. Die Windies het uiteindelik 225 vir 6 in hul 50 boubeurte aangeteken. Engeland het sy kolfbeurt skaflik begin voordat Dottin met 'n briljante vangskoot van Lauren Winfield Hill ontslae geraak het. Dottin, absolute screamer. That is incredible. That really is incredible. Die ander aanvangskolwer, Tammy Beaumont, het die enigste noemenswaardige bydrae van 46 gelewer en Engeland het op 94 vir 5 gewankel. Oh, hello. Yes, this time. Die momentum het verder in die Engelse se guns geswaai toe Eccleston en Kate Cross 61 lopies om die 9de paaltjie bygevoeg het. Dit het die Engelse binne 9 lopies van 'n oorwinning geneem. Die Windies het egter in die 48ste boubeurt 'n onwaarskynlike oorwinning begin bewerkstellig toe Anissa Mohammed vir Cross uitgehardloop het. 3 afleweringe later het sy vir Anya Shrapshaw gebou om 'n oorwinning van 7 lopies te verseker en aan die Engelse hul tweede agtereenvolgende nederlaag besorg. En ten slotte, die span van die Guinness Wêreldrekordboek het 'n draai in Indië gaan maak om 'n spesiale sertifikaat uit te deel. Die Italiaanse stad Milaan se beroemde kathedraal is vasgevang in 'n beeldhouwerk wat bestaan uit koek en versiersel. Die koek is boonop geskik vir veganiste. Die Milaan-kathedraal is 'n meesterstuk van gotiese argitektuur. Bouwerk het begin in 1386 en die laaste besonderhede is in 1965 afgehandel, bykans 6 eeue later. Die koekkunstenaar Prachida Baldeb het gelukkig haar weergawe vinniger afgehandel, binne 'n maand. Die koek is reusagtig, 1,3 by 2 meter. The architecture style is something that I am very fascinated with. But before this, also I've tried many more like structures inspired from Indian and European architecture. So this is around 6.5 feet long, 4.5 feet tall. And it weighs more than 100 kgs. Deb het al talle toekennings ontvang vir haar argitektoniese skepings. Hulle is almal veganisties, met ander woorde bevat geen diereprodukte soos botter of eiers nie. 'n Mens wonder net of die Guinness-span so flink sou opgedaag het as hulle geweet het hulle gaan nie eens 'n stukkie van die koek kry nie. En so moet ons afsluit tot môre aand. Lekker aan verder, totsiens.